Ons weet nie altyd waar ons CO.za kuberhuis ons gaan laat antwoord gee nie. Vandag besoek ons glad een van die beroemdste rocksterre in die wêreld. So kom saam met my, Elana Afrika-Bredenkamp, op 'n kuberhuis om Suid-Afrikaners te vind in die buiteland. Soos gewoonlik gebruik ons julle foto's en video's om julle stories te vertel. Slangsop. Jy kry slangbyn, dat is so lekker slang en ryswyn en net hy lê so aan die bottel onder. En allerhande snaakse dele van diere wat jy nie gewoonlik sou eet nie, maar in China eet hulle alles. Hulle sê selfs hulle eet alles op 4 bene, behalwe tafels en stoele. And I always say that us in South Africans, we love our music, and when people come, we will show up, you know. Sometimes I have to sit back and say, I can't believe we're actually getting paid to do this. I'm just very lucky that we get to do what I wanted to do since I was a little kid. Bianca het Dinsdae baie redes om trots te wees. Sy is getroud met 'n beroemde rock-gitaarspeler, maar meer daaroor later. Eers besoek ons die wemelende Hong Kong en die nabye Vietnam op die Indo-China skiereiland. Met 'n geskiedenis van amper 100 jaar onder Britse beheer, is hierdie eiland 'n heerlike mengsel van oosterse en westerse invloede. Jacobus du Plessis is hier besig om regte te swat aan die Hong Kong City Universiteit. Hy pendel tussen sy tuiste en Vietnam, waar hy en sy pa besig is om 'n toeristebesigheid op te stel. Hallo, my naam is Jacobus. Ek is hier so in Vietnam vandag. Ek bly gewoonlik in Hong Kong waar ek lewe en studeer, maar ek spesiaal om besigheid te doen hier in Vietnam op hierdie oomblik, so ons kuier 'n bietjie hierso. Ek kom van Bronkhorstspruit af. My pa se boer daarso, is boer met hoenders, so daar lekker op die platteland. Ja, en ek het besluit die plaaslewe was nie vir my nie. Ek moet 'n bietjie oor see gaan om 'n bietjie meer op opwindende dinge te doen as om te boer. Ek staan in die ooste vir 2,5 jaar. Ek is hoofsaaklik in Hong Kong. Hong Kong is so 2 ure se vlug van hier af. So ek spandeer meestal my tyd daarso. Maar ek kom so Vietnam toe so elke maand 1 keer of wat. 1 en 2. In Hong Kong studeer ek regte. Hulle studeer in Engels, daarom nie in Chinese nie. Hulle doen Engelse reg daarso, so selfs as Engeland en Australië en so aan. Die plan is om 'n prokureur te word in Hong Kong. Oorspronklik het ek by UCT geswat in die Kaap. Toe besluit ek dat as jy regte swat in Suid-Afrika, dis wonderlik, maar jy kan net in Suid-Afrika werk. Maar as jy Engelse reg swat, kan jy in al die ou Engelse lande gaan werk. Met die professionele wind onder sy vlerke is Jacobus die wêreld in. Maar hoe het hy aangepas in hierdie stad wat so 'n bietjie verskil van Bronkhorstspruit? Ja, ek is nog goed aangepas nou. In die begin was dit moeilik. Hulle sê altyd dat Hong Kong 'n internasionale stad is, en dit is so in 'n mate, maar as jy net so van die hoofstraat afloop, dan praat niemand meer Engels. So jy moet maar 'n bietjie Chinese leer, jy moet leer om met die taxi drywers te praat, jy moet leer om met hoe om kos te bestel en so aan. En jy moet ook gewoond raak aan die kos, want in die begin is dit dis nie boerewors en pap nie, dis noodles en noodles en noodles. In die gedrang moet 'n mens soms rustig verkeer en gesond eet. Ons vra te vir Jacobus, het hy homself oorgegee aan die eksotiese kosse? Het hy die moed bymekaar geskraap om bietjie te eksperimenteer? Ek het al heelwat eksotiese kosse geëet. In Hong Kong raak dit nie so eksoties nie, dit hang af seker wat jy klassifiseer as eksoties. Jy het slangsop. Jy kry slangbyn, dat is so lekker slang en ryswyn en net hy lê so aan die bottel onder. En allerhande snaakse dele van diere wat jy nie gewoonlik sou eet nie, maar in China eet hulle alles. Hulle sê selfs hulle eet alles op 4 bene, behalwe tafels en stoele. In Vietnam is dit baie meer eksoties as China oor die algemeen. Daar's baie snaakse dinge wat hulle hierso eet. Allerhande insekte, karotte en selfs muise en dan ook amper enigiets. Ek het al so kakkerlak of 2 al geëet in my lewe. Dit was nie lekker nie. Dit is nog nooit lekker nie, maar ek het myself gesê ek's hierso, laat ek die ding doen. Ek sal dit nie weer doen nie. Dan net af van jouself af hoe lus jy is om hierdie goeders aan te pak.
Wat Jacobus wel aanpak deesdae is 'n toeristeonderneming in Vietnam, 'n land met vele oorloë in sy geskiedenis. Hierdie idee het vlam gevat toe hy en sy pa en sy broer op 'n pretrit was van Hanoi na die legendariese Ho Chi Minh City, voorheen bekend as Saigon. Ja, wat ons hoofsaaklik doen, ons besigheidsnaam is Bike Naam. Dis 'n motorfietstoermaatskappy wat ouens wat op motorfietsse van oor die algemeen van Hanoi na Ho Chi Minh City toe. Wat is omtrent 2000 km op motorfietsse. Dit is die ou roete wat hulle tydens die oorlog het die Vietnamese die roete gebruik om teen die Amerikaners te beklei. So ons ry daai historiese roete af en ons wys vir die mense van die geskiedenis en bietjie van die kultuur en van die mooi besienswaardighede op die pad. Ja, ons het laas jaar Junie het ons die eerste keer hiernatoe gekom. Ek het 'n boek gelees waar iemand Vietnam getoer het en met 'n motorfiets gery het, maar ons het toe besluit om dit met fietsse te doen. Toe kom ek, my pa en my broer saam en ons koop fietsse in Hanoi en ons ry toe die 2000 km op fietsse. Wat omtrent so 3,5 weke gevat het. En dit was toe daarna toe ons verlief op Vietnam. In die oosterse konteks, daar's ten minste 'n boeddhist tempel in Bronkhorstspruit. Wel ewenwel, dit is 'n reuse stap van kyk en boer op die grens van Gauteng na 'n toeristebesigheid in Vietnam. Wel net na die breek, Jacobus se pa vertel ons van hierdie radikale besluit. COZA, die unieke program wat julle foto's en video's gebruik om julle stories te vertel. Maar vandag kuier ons in die ooste en dan later in een van Europa se mooiste stede, Stockholm. Maar eers terug by regte student Jacobus wat saam met sy pa 'n toeristebesigheid in Vietnam stig. Asof dit nie moeilik genoeg is nie, doen hy dit terwyl hy in Hong Kong gevestig is. Die leefwyse in Hong Kong is omdat dit 'n groot internasionale stad is dit baie druk. Dis baie stresvol oor die algemeen. Dis ontsettend baie mense. Hong Kong self is nie eers 'n fraksie van die grootte van Johannesburg nie, maar daar bly 7 miljoen mense daarso. Wat nog die weer in Hong Kong is aklig. Dis werklik aklig. Dit is meeste van die jaar is dit ons praat van tussen 30 en 35 grade Celsius, soms hoër. Jou humiditeit sit omtrent altyd op 80% of hoër. Ons sit in baie airconditioning, jy wil nie regtig uitgaan as jy nie hoef nie. Maar snaaks genoeg, na ruk begin jy aan te pas. Jy begin gewoond te raak aan die hitte, jy begin minder te sweet, jy begin minder warm te voel. Jou lyf raak gewoond aan die temperature en so. Ek sal nooit sê dit is gemaklik nie, maar dit is net 'n bietjie minder erg. Een ding van Hong Kong wat wonderlik is 'n internasionale stad. So my vriendekring daar's wat saam met my studeer, die ouens kom van Frankryk af, van Iran af, van Pakistan, van Rusland, van Engeland, Maleisië, Indonesië, oralste in die wêreld wat ek sien. Dit maak lewe baie interessant. En in Hong Kong is daar ontsettend baie opwindende goeie om te doen. Jy strek by die see en daar's ook alhoewel dit 'n groot stad is, jy heeltemal see en eilande om jou en jy het ook baie natuur skoon. En dan ook binne die stad is ook baie verskillend in terme van sosiale interessant. Daar's een area spesifiek wat hulle noem Landuit en dit is soos jou party area. Daar's ontsettend baie bars en clubs en so aan. So dit is as 'n student is dit 'n plek waar jy jouself gereeld vind. Ek speel rugby daarso. In Hong Kong speel hulle baie sevens rugby. Ek is nie veel van 'n sevens speler myself nie, so ek doen dit nie. Ek speel gewone rugby daarso. En dit is nog wel interessant. Daarso op die rugbyveld en so, dis nie gras nie. Dis astroturf van 'n reën te veel daar. So dit is heeltemal anders. En ja, ek kan ook nie te veel goeie dinge sê van Hong Kong se rugby nie. Die ouens is nie so goed nie, maar dit is nog steeds lekker om saam met hulle te speel.
Nou as 'n mens op 'n eiland in die ooste 'n 3 druk, voel 'n mens meer tuis? Of maak hy astroturf jou verlange na Suid-Afrika se wye vlaktes net erger? Ja, nee, ek mis baie dinge van Suid-Afrika, maar een ding wat ek die meeste mis is vars, skoon lug. Net weet as jy net inasem en dit is net lekker skoon en vars. En ook spasie, oop spasie, jy weet waar daar nie mense oral om jou is nie en so aan. En dan verseker die kos. Die kos is ernstig ding wat ek mis. So ek kom omtrent 2 keer 'n jaar terug in Suid-Afrika, so is nogal baie. Dis 'n pyn om huis toe te gaan, ek weet, dis omtrent, ek praat omtrent 20 ure op 'n vlug, maar dis daarom is moeite werd elke keer, so ek hou daarvan gereeld terug te gaan. Jacobus se pa, Dolf du Plessis, sê die avontuurgogga het hom nou behoorlik gebyt. Diep bronkhorstspruit familie se fokus dryf meer en meer Asië toe. Verlede jaar het ons met fietsen van Hanoi, ek en my seuns het ons met fietsen van Hanoi af gery tot na Ho Chi Minh. En ek dink die gogga het ons toe gebyt. Die Vietnamese mense is ongelooflike vriendelike mense, dit is warm mense. Ons al baie jare het ons so 'n bietjie van 'n verhouding met Suidoos-Asië. My ander seun het in China gestudeer, nadat hy op Tikkies gestudeer het. So hy het daar sy meestersgraad in China gedoen op Nanjing. En in die tyd het ons die suide van China ook getoer en so ons amper 'n love-hate relationship wat ons het met Suidoos-Asië. Is wat vir my wonderlik is. En ons hou daarvan om plekke te gaan waar die mense, dit is amper daai jy amper op avontuur kan beleef, jy weet daai tipe van ding. Vietnam het baie daarvan. Hier op COZA reis ons nou van Vietnam en die Hong Kong eiland na Stockholm wat op vele eilande gebou is. Hierdie beeldskone stad is ideaal vir stap en fietsry. Bianca Faber, wat met 'n beroemde rockster getroud is, vertel ons hoe sy daar opgeëindig het. 'n klein bietjie geskiedenis oor my en hoe ek hier in Stockholm van alle plekke opgedaag het. Ek het eintlik Maandag was presies 15 jaar vandat ek uit Suid-Afrika uit weg is Engeland toe. En dis partykeer vir my ongelooflik om te dink, dit is al so lank, want my aanvanklike plan was om 2 jaar weg te wees van die huis af en hier sit ek nog steeds. En Engeland gee vir mense die geleentheid om bietjie geldjies te verdien en dinge te gaan sien wat andersins bietjie moeilik is. En so ek het gegaan met my ex-man en ons het gedink, okay, dis 2 jaar en dan kom ons weer huis toe. En toe dit nou nie so uitgewerk nie, want 2 jaar vlieg bitter vinnig verby. Man, jong, seker 10 jaar, bietjie meer as 10 jaar, het ons eventually uit mekaar uitgegaan en dis fine, ons is nog op baie goeie terme en ons is spelle, dis als fine. En terwyl ek toe op my eie was in Londen, wat op daai stadium toe ek al, jy weet, vir myself 'n besigheid aan die gang gekry. Ek weet nie presies wat die Afrikaanse woord is daarvoor nie, so ek sê maar in Engels personal stylist. So my werk is ek trek vroumense aan vir my dis my job, dis my werk en ek spandeer hulle geld en help vir hulle om mooi te lyk en dis baie lekker. So teen daai tyd het ek al klaar 'n vernoot gehad en 'n besigheid en dit was nie vir my 'n kwessie dan om net sommer op te pak en huis toe te kom nie, want ek het myself bevestig daar en dit het nie vir my gevoel soos die antwoord nie. Daar sit toe die ou wat nou my man is en vra vir my of ek naallak het vir hom, want hy wil sy naels geverf het en dit was maar sy line gewees. In elk geval, en hy is 'n Amerikaner en ons het begin gesels en hy het vir my vertel dat hy in Stockholm bly omdat hy 2 kinders het wat hierso is en daarom is hy nog steeds hierso na 12 jaar want hy wil nie, jy weet, weg wees van sy kinders af nie. On a Thursday afternoon. That's my Grace and Lennon. Lennon is not participating. Subscribe to Lennon. En so het ons hierdie lang afstand verhouding begin wat omtrent vir 'n jaar en 'n half so aangegaan het totdat ek besluit het, okay, as iemand die skuif gaan maak, dan maak dit obviously sin vir dat dit ek moet wees, want ek is op my eie en daar's niks wat my soos bind so erg aan Engeland wat ek nie kan skuif nie.
En so 2 jaar gelede toe trek ek Stockholm toe. Met 15 jaar in die buiteland agter haar rug, beskou Bianca Faber haarself as 'n globale burger. Maar al woon sy in hierdie pragtige land met middernagson, is daar nog baie wat haar hart huis toe trek. Ja, my hele gesin is in Suid-Afrika. Meeste van hulle is in die Kaap. My pa is oorspronklik, hy's 'n Afrikaanse oom en hy's in Boksburg gebore, so hy's behoorlik Afrikaans. Maar Kaapstad is verseker wat ek beskou as die huis. Dis waar hulle is, dis waar my broers is. My ouma is daar, sy het nou net 85 geword, Maandag, so hallo oumie. En my familie is my bitter belangrik en ek probeer om ten minste 1 keer 'n jaar, partykeer was ek nog gelukkig en dan kan ek sommer 2 keer 'n jaar huis toe gaan, maar ten minste 1 keer 'n jaar, verseker. Ek moet my fix kry, anders is nie so lekker vir my nie. Ek mis ons kos. So kooikies en braai en flings en jelly tots en peppermint crisp en tyd en koeksisters. Ja, en soos ek sê, so dis daai klein goedjies, ek mis vakansietye, jy weet, dis Kersfees is altyd vir my baie swaar as ek nie by die huis kan wees nie. Nadat sy haar graad in sielkunde 15 jaar gelede voltooi het Bianca Faber besluit om in Londen te gaan woon. Daar het sy haar passie vir mode in 'n loopbaan omskep. Sy en haar vernoot Claire het hulle besigheid Miss Dress begin. Hi, I'm Claire. And I'm Bianca. And together we run personal styling service Miss Dress. What we're about is reaching every woman, doesn't matter what she does for a living or what her life is like or what her lifestyle is. It's about making fashion and style accessible. It's not about... My besigheid se naam is Miss Dress en ek het in hierdie besigheid so opgeëindig amper jy weet, per toeval. En maar ek baie vinnig besef, dit is baie moeilik om jou eie besigheid te begin, dis nie maklik. Veral nie in 'n plek soos Londen nie, almal kompeteer met almal. En in daai proses toe ontmoet ek my vernoot. En sy is 'n Engelse girl, haar naam is Claire. En sy het toe 'n jaar voordat ek en sy ontmoet het sy Miss Dress begin op haar eie. En maar sy het, jy weet, sy het fashion gaan swat op universiteit. Sy het 'n baie goeie job gedoen om die besigheid van die grond af te kry. Maar dit was early days. Jy weet, ons is so lief vir wat ons doen en ek dink wat great is dat omdat dit net die twee van ons is dit 'n baie persoonlike diens wat ons vir ons kliënte kan lewer. Na 13 jaar in Londen is Bianca Stockholm toe. Hierdie Sweedse hoofstad is gebou op 14 eilande en verbind met 57 brûe. Soms voel Bianca afgesonder deur die Skandinawiese mense se formele styl. Die kultuur dit is 'n interessante kultuur. Ek geniet my tyd hierso, maar hulle is anderste mense. Jy weet, hulle is baie, jy weet, alles is baie so regimented, jy weet, en mense, dit is baie van 'n, ek voel partykeer daar's baie daai tipe van 'n sheep mentality. Almal doen dieselfde ding. Hulle het hierdie denkwyse van niemand en dis veral met die ouer, ek dink met die ouer generasies, maar jy sien dit. Hulle het hierdie van 'n mens moenie probeer om te veel uit te staan nie en jy moenie dink jy's beter as enige iemand nie en jy moenie te veel aandag op jouself wil sit of te veel probeer om iets meer te wees as iemand anders nie. En dis nogal so snaakste, dis 'n eienaardige ding om so te sien en te beskou. NGOs, bring the music, bring it from your chest and out your nose. While you sing your scales and you're arpeggios. Soos meeste Suid-Afrikaanse expats is haar ouerskap aan die streng kant. Sy is stiefma aan 'n 11-jarige dogter en 'n 14-jarige seun. Weet jy, dit is great, dit is wonderlik in baie opsigte, maar ek sal ook sê, ek dink moederskap anyway dis nie 'n joke nie vir enige iemand, maar ek dink om 'n stiefouer te wees ek dink nie daar's regtig enige iets wat vir 'n mens heeltemal kan voorberei daarvoor nie. Jy weet, mens twyfel jouself baie, want ek kom van daai
jy weet, 'n Suid-Afrikaanse manier groot geword van dissipline en respek en baie close verhouding met my ouers, maar my ouers was my ouers. Hulle het nie probeer om my pel te wees nie. Ek voel partykeer met die Europese, die manier wat hulle dinge doen, en dalk is dit 'n Amerikaanse ding ook. Dit is 'n anderste manier om dinge doen. En partykeer, en ek weet ek word beskou as die streng ouer in die huis. Maar jy weet, ek dink 'n kind het dit nodig. Ek dink kinders moet weet wat om te verwag en waar hulle staan, en ek dink mense kan ongelooflik liefdevol wees en warm met jou kinders, maar op die ou einde juist daar om hulle ouer te wees. Nou van old school ouerskap na retro rock musikante. Net na die breek vind ons uit hoe dit voel om met 'n beroemde rockster getroud te wees. Hier op CO.za kuier ons in Stockholm by Bianca Faber, 'n suksesvolle modebesigheidsvrou. Sy is getroud met 'n beroemde rocker wat tot vandag toe nog met die 70s Godfather of Shock Rock, Alice Cooper band speel. Now, that's the lucky thing about our job, is that sometimes I have to sit back and say, I can't believe we're actually getting paid to do this, because there's so many times where you'd actually pay to do what we get to do, and we're just very lucky that we get to do what I wanted to do since I was a little kid. I'm originally from California, and just so much of California reminds me of South Africa and Cape Town especially, and vice versa. And I know a lot of people say that. So for those of you that haven't been to California, it'll be like coming a little bit back home for you if you ever do visit California, because the similarities on the coastline are so unique. We did it! That's what they're made for! Alex has never, since I've been in the band, and I've been playing with him off and on now for over 20 years, since '96. We haven't toured South Africa. Maybe you could start that. Maybe you could start the initial push to get Alice Cooper touring over in South Africa, because that would be that would be totally amazing. 70s rockster Alice Cooper is bietjie voor my tyd, maar die feit dat sy loopbaan nog na dekades floreer is merkwaardig. Al op so 'n mate kom ons aan die einde van ons kieperreis vir vandag, maar eers 'n videopostkaart van een van ons familielede hier op COZA. Goeiemôre Suid-Afrika. Dit is Nazim Dolly van Kaapstad en ek is nou in Rusland in die stad van Sint-Petersburg. En soos julle kan sien, die sneeu is baie dik. Die temperatuur nou, dit is omtrent -5°C. En ek is nou op pad na die fitnessclub toe. Dit sal nie vir my verander stop om te oefen nie, want dit is baie belangrik. Ons mis nou hierdie tyd van die jaar vir Kaapstad, Suid-Afrika. Want ons weet, dit is nou in die hart van somer in Suid-Afrika, alhoewel dit baie koud hier is. In the Russian Federation, we celebrate Christmas on the 7th of January. Dit is die Fresh Fitness gebou. I'm going to be demonstrating the seated cable row, which is a back movement, specially designed to work the muscles of the back. So if you follow me, I will now move over to the seated cable row machine and demonstrate how to do this movement safely and effectively. Let's go. So ek sê nou tot ziens en ons praat dan weer 'n bietjie later. Baie dankie, tot ziens. Om jou storie of die van 'n familielid of vriend te vertel, skryf vir ons
admin by visionandafrica.co.za. Vertel ons van mense wat landuit is. Ons webwerf is viatv.co.za. Soek vir co.za en Via TV op Facebook, YouTube, Instagram met die hitsteken COZA Via. Van my Elana Afrika-Bredenkamp, totsiens, tot 'n volgende keer in die ooste en die weste waar Suid-Afrikaners die wêreld hulle tuiste maak.